Goeiedag allemaal, ek is Marie van Bloemfontein. Dit is vandag Sondag, die 5de November 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel die rapport net kortliks. En ons voorblad sê, Gaan hof, nou verlooi finaal, likwideer. Die voorblad van die rapport. Looi sy diamante, lê onder 'n kokerboom. Reg uit hospitaal toe, depa, die een, is vir jou. Eksklusief, Erasmus praat eerste keer na WB wen. Rassiese plan vir 2027. Die vermeende Ponzi baas, Louis Liebenberg, het glo nie die nodige finansiële state om die hof te oortuig dat sy maatskappye solvent is nie. Dit het ingeligte bronne die afgelope week aan die koerante gesê, kan Liebenberg lelik laat kleitrap wanneer die Hooggeregshof eersdaags redes moet aanhoor waarom dit nie finaal gelikwideer moet word nie. Hy het al by verskeie eksterne auditfirmas en forensiese kenners om hulp aangeklop om sy finansiële state in orde te probeer kry, maar niemand stel belang om hom te help nie. Die voorlopige likwideer het in April bevind dat Liebenberg se maatskappy Tariomix teen 'n maandelikse verlies van meer as 74 miljoen rand bedryf word. Die aansoek vir die finale likwidasie van Tariomix sal op 13 en 14 November die regter Mark Morgan in die Hooggeregshof in Mahikeng, Noordwes, aangehoor word. Rassie Erasmus beraam reeds planne om die Web Ellis trofee vir 'n ongekende derde agtereenvolgende keer omhoog te hou. In sy eerste onderhoud, sedert die Springbokke Saterdag in Parys hulle vierde wêreldbeker titel verower het, het Erasmus teenoor die koerant verklap wat 2023 spelers in die binnenbaan is om terug te keer vir die 2027 toernooi in Australië en watter jongsterre volgens sy voorlopige beplanning hard aan die deur gaan klop. Erasmus erken dat die vertrek van die bokbreier Jacques Nienaber, met wie hy reeds die afgelope twee dekades nou saamgewerk het, 'n groot leemte gaan los. Enisa staan te maklik professorate toe en 'n groep akademici wat as die Black Forum bekend staan, boelie glo diegene wat nie na hulle pype gaan dans nie. Die universiteit beklei nou hand in tand om die verdoemende verslag waarin die bevindinge gemaak word te herroep. Enisa het reeds 4 keer vir Dr. Blydensie-Mandy, minister van hoër onderwys, in die hof bloedneus gegee oor sy voorneme om die universiteit weens die bevindinge ondersoeke onder administrasie te plaas. Die Smits van Pretoria sal hulle self nie noodwendig die grootste rugbyliefhebbers in die wêreld noem nie, maar as dit wêreldbeker tyd is, sak daar behoorlik bokhoors oor hulle huishouding toe. En dis nie net sommer net praatjies nie. Dominee François Smit en sy gesin het foto's waarop hulle die Springbokke se mees onlangse 3 suksesse op hulle eie unieke manier gevier het. François, 'n dominee by die NG gemeente in Pretoria, sy vrou Liesel en hulle kinders Ivan wat 24 is, net 21, het hulle self gisteroggend in groen en goud getooi om die derde wêreldbeker triomf wat hulle as gesin saam gare geslaan het met 'n rapport voorblad in die hand te vier. Hulle het presies dieselfde gedoen in 2019 toe Sia Kolisi en sy spanmaats die res van die rugby wêreld in Japan op hulle neus laat kyk het en ook met John Smith hulle se oorwinning in 2007 in Frankryk. Sy wil nie net met haat in haar hart rondloop nie, maar sy wil die vrou wat haar gesig met 'n gebreekte wynborrel geskend het, nooit weer sien nie, soos Helene Skoeman van Henneman in die Vrystaat. Verlede Saterdag het Mary Williams volgens Skoeman oor haar grensmuur geklim, by die huis ingestap, die agterdeur toegemaak en gesê, bel vir Cecilia en gedreig, vandag maak ek julle vrek. Cecilia Evelich is 'n jarelange vriendin van Skoeman en woon reg agter haar. Sy het my vasgedruk teen die grond. Ek het nie geweet wat gebeur nie. Sy het vir my gesê en vir my met die borrel geslaan terwyl sy sê, ek maak jou vrek, ek soek R1000. Adjunkt-president Paul Masitile het baie werk om te doen as hy homself as troonopvolger vir die ANC wil voorhou. Slegs 13% van kiesers beskou hom in 'n gunstige lig. Wys 'n onlangse peiling deur die Social Research Foundation, oftewel SRF, wat meet hoe gunstig politieke leiers beskou word. Masitile geniet minder aansien as Julius Malema, Helen Zille, Musi Maimane,
John Steenhuisen en Herman Mashaba. Dr. Pieter Groenewald, VF Plus leier, is net minder as 2 presentasiepunte agter Mashatile. Die navorsing het bevind dat oud-president Thabo Mbeki op 81-jarige ouderdom steeds die politikus is wat verreweg die meeste guns by kiesers geniet. Die grapje as Leon Schuster, wat nou 72 jaar oud is, sê hy moet nog vir 4 jaar in die lewe bly, sodat hy 'n splinternuwe liedjie vir die bokke kan uitreik vir die volgende wêreldbeker toernooi. Hy sterk tans in die hospitaal aan, na 'n tweede rugoperasie binne 3 maande. Hier waar ek nou lê, kan ek nie op my sy draai nie, want dit is te seer en ek kan nie vorentoe leun nie. Suid-Afrika se geskiedkundige 4de wêreldbeker triomf in Frankryk was 'n spanpoging by uitnemendheid, tog het die uiters betroubare skopstewel van Andre Pollard uiteindelik die verskil tussen wen en verloor beteken in die 3 Springbokke se senitergene enkelpunt seges in die uitspeelfase van die toernooi. Pollard is natuurlik aanvanklik nie opgeneem in Suid-Afrika se oorspronklike groep van 33 spelers nie, aangesien hy nog van 'n kuitbesering herstel het. Dit het 'n vratsbesering aan die uisterman Malcolm Marks geverg om die agterdeur vir hom oop te maak. Uiteindelik het hy in al 4 die bokke se laaste WB kragmetings gespeel en amper ongemerk 'n 100% rekord behaal deur te slaag met 13 uit 13 pogingspale toe. Hy sal nooit die dag vergeet nie, toe 'n bloedjong kwaggesmit so groot oorlas op die grond was, dat hy gedink het, dit is eenvoudig net te goed om waar te wees, sê Swyse de Bruin. 'N dekade gelede was Smit nog in die Leeu se 121 span, wat teen sy Uniese groot kanonne geoefen het. Toe reeds sê de Bruin, het hy geweet, hier kom 'n groot ding. Smit is vandag 'n baljagtermeester en was volgens sy voormalige Leeu-afrigter 'n hoofrolspeler in die Springbokke se wêreldbeker triomf. Die 30-jarige Smit het die meeste omgekeerde besit, naamlik 10 keer by die ganse toernooi in Frankryk bewerkstellig. Die uiters swak eerste helfte en swak dissipline die Stormers Vrydag aan duur te staan gekom in hulle VRK wedstryd teen Glasgow Warriors in die Scotstoun Stadion in Glasgow. Ongedwonge foute was in die orde van die dag vir die Stormers in 'n wedstryd wat hulle met 19-20 verloor het. Die Bullebreierse troepe het die eerste Suid-Afrikaanse span geword om in Europa te wen en ook Zebre se soeke na ontwykende sege verleng. Voor die Bulle se sege het Suid-Afrikaanse spanne, wat natuurlik sonder hulle Springbokke was, hulle eerste 6 kragmetings oor see verloor. Die Bulle het ook hulle skramspiere gebuild, 8-3 ingeruig en aangehou beklei om uiteindelik 'n gemaklike bonuspuntsege van 54-29 te behaal. Vrydag aand se geskiedkundige VRK wedstryd tussen die Haai en Ospreys in Twickenhamstoep het nogmaals teleurstellend geëindig vir John Plumtree se span. Die Wallisers het met 19-5, wat ook die halftydtelling was, die Durbanite verslaan. Die Bomsquad se doel is nie om uitsluitlik om teenstanders fysiek te boelie nie. Rassie Erasmus beskou dit van groter belang dat die plaasvervangers met vars bene die gat op die verdediging in die laaste paar belangrike minute van toetse moet toestop. Die Bokke se 3 kuns aan 1 punt oorwinnings oor Frankryk, Engeland en Nieu-Seeland kan dus grootliks toegeskryf word aan die aanwending van die plaasvervangerbank deur die Suid-Afrikaners se afrigtingspan in vanjaar se wêreldbeker toernooi in Frankryk. Advertensie van Netwerk 24, teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel vir jou. Jy kan vir Dion of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename Sondag vir julle.